Ja, ons is oortuig daarvan dat ons daarin kan slaag om te bewys dat die aksies teen hierdie spesifieke joernaliste heeltemal onregmatig was, onwettig was, spesifiek as jy kyk na die grondwet van Suid-Afrika. En daarom is ons oortuig daarvan dat ons ons lede binnenkort weer gaan terugsien by die werk. Ons dink daar was 'n groot onreg teenoor hulle en die publiek gepleeg. En al wat nou oorbly is dat hulle kan gaan terug aan werk toe om te doen wat hulle wil doen, en dit is om 'n diens aan die publiek te lewer deur inligting te verskaf. Africa was the real winners of the